Openbaring 19 vers 11. Toe het ek die hemel geopen gesien en daar was 'n wit perd. En hy wat daarop sit word genoem getroue en waaragtige. En hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. En sy oë was soos 'n vuurvlam en op sy hoof was baie krone. Baie krone beteken hy heers op baie plekke. En hy het 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie behalwe hy self. Nou dit klink nou baie geheimsinnig. Hoekom het iemand nou 'n naam wat jy nie ken nie? Hoekom jy hom roep? Dis wat dit is nie. Dis 'n titel. Dis 'n amp wat niemand ken nie. Vers 13, en hy was beklee met 'n kleed wat in bloed gedoop was. Yeshua se kleed was in bloed gedoop, sy eie bloed, en sy naam is die woord van God. En die leers in die hemel het hom gevolg op wit perde. Sien julle hierdie prentjie? Daar kom hy uit op sy wit perd met baie krone op sy kop. En sy kleed is in bloed gedoop. En agter hom is baie wit perde, 'n hele leer. Vers 15, en uit sy mond gaan daar 'n skerp swaard om die nasies daarmee te slaan. Nou die nasies is besig om ons te slaan, maar hulle tyd kom. Want daai ruiter op die wit perd kom ter wille van ons. Hy het klaar oorwin, hy het klaar die krone, maar hy kom ter wille van ons, daarom moet ons vashou. En hy sal hulle met 'n ysterstaf regeer en hy trap die parskuip van die wyn van die grimmigheid en van die toorn van God die Almagtige. En hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is die koning van die konings en die Here van die Here. En dis wie ons aanbid. Dis op wie ons wag. Dis die een wat ons kon verlos. Openbaring 19 vers 19. En ek het die dier en die konings van die aarde en hulle leers versamel gesien om oorlog te voer teen hom wat op die wit perd sit en teen sy leers. En waar is dit? Op die aarde. En die hemel het dit klaar verloor. Hier gebeur dit nou weer. En die dier is gevang geneem en saam met hom die valse profeet wat die tekens en die teenwoordigheid gedoen het. Nou wie is die valse profeet? Sit net jou radio aan en hoor hom. Dis die valse profeet. Hy profeteer verkeerd. Hy profeteer leuns. En wat gebeur? Die volk hoor dit, hulle volg hom. En Vader noem die valse profeet in dieselfde sin as die duiwel. Hulle word gevange geneem. Vers 20 weer, en die dier is gevange geneem en saam met hom die valse profeet wat die tekens in sy teenwoordigheid gedoen het, waarmee hy hulle verlei het wat die merk van die dier ontvang en sy beeld aanbid het. Lewend is die twee gewerp in die vuurpoel wat met swaal brand en die ander is gedood met die swaard wat uit die mond van hom wat op die perd sit en al die voëls is versadig van hulle vlees. Nou, dit is 'n vreeslike prentjie om te sien. Maar dis die laaste slag.